Welkom terug hier bij Keerpunt. Ritme as 'n graad 7 bediening. Het so lekker as julle week na week hier by ons inskakel. Ons geniet het so met julle te gesels en ons is besig met 'n reeks waar ons deur die dieretuin of die wildtuin gaan en karakters by diere se karaktereienskappe sit. Ons het al gepraat oor olifante, kameelperde, ons het gesels al oor 'n ratel en hoe Paulus soos 'n ratel was. Maar hierdie week wil ek bietjie 'n ander aanslag probeer. Ek wil bietjie meer gesels oor 'n storie in die Bybel wat vir my baie interessant was. En ek gaan begin met 'n bietjie van die agtergrond. So Moses het die volk Israel uit Egipte uit verlos. Soos ons al bespreek het toe ons die 10 gebooie gedoen het. So hier het gebeur en God het hierdie volk tot deur die Rooi See laat gaan en hulle het toe in die woestyn ingegaan. En hulle het alles droog maak, soos wat ons mense doen, ons is hardkoppig, ons hou aan foute maak, en so het hierdie volk vir 40 jaar lank in hierdie woestyn gebly. Toe word Moses oud, en God sê toe vir Moses, hy moet 'n nuwe man aanstel, en hy stel toe vir Josua aan, en dis hier waar ek van die story wil begin vertel. So Josua het toe 'n paar manne, of die hele volk oorgevat, en hy hoor toe by die Here, dis tyd vir hulle om die beloofde land in te tree. So stap hulle nader en oorkant die Jordaan rivier son hulle kamp op. En hulle moet die stad Jericho aanval. Ek dink, as ek dit moet imagine, dan imagine ek het soos 'n oorlogstorie. Ek kan net dink die vrees wat daai mense van Jericho nie in hulle harte moes begin voel het nie. So Josua dink toe en hy kry toe of kies toe 2 spies uit, 2 verkenners, en hy stuur hulle in hierdie land in, of in hierdie stad van Jericho in, om daar bietjie te gaan verken en te kyk hoe die setup lyk, hoe dit daar gaan. En hierdie 2 verkenners is daar in die dorp in besig, hulle kyk wat gaan vir wat, en hulle moes toe skuilplek vind. Hulle klop toe aan die deur in die uithoek van hierdie dorp, teen die stadmuur, kies hulle huis, hulle klop aan die deur, en maak vir hulle vrou oop. En hierdie vrou het regtig 'n slegte geskiedenis. Dis 'n vrou wat soveel sonde gedoen het, soveel verkeerde dinge gedoen het, dat sy nie eers sosiaal aanvaarbaar was nie. Haar eie mense het haar uitgeskuif. Sy moes teen die stad mure wees, daar waar Aseland hulle aanval, soos wat hierdie Israeliete op pad is om te doen, dat sy die eerste een sal wees, wat in die oorlogveld vasgetrap word. Dis nogal sleg as jy so uitgeskuif word. Ek dink baie keer voel ons ook so uitgeskuif, uit die sosiale groep uit die vriendengroep uit, maar hou by, ek dink ons kan ons waarde iewers anders vind, soos wat Rahab gedoen het. Rahab het toe hierdie spioene aan haar deur klop, nooi hulle in, sy maak vir hulle plek, en sy besef een ding, sy besef hierdie mense moet sy beskerm, sy steek hulle toe aan haar dak weg. Soos wat sy dit doen, kort al lang toe hoor die koning van daai tyd, daar is 2 verkenners in hierdie dorp, en hy hoor hulle is by Rahab se huis in. Hy stuur toe van sy manne, klop aan haar deur, en hulle sê, hierdie 2 manne moet nou uitkom. Sy sê toe, hierdie 2 manne by aangekom, sy weet nie waar hulle is nie, maar hulle is net voor het skemer geword het, by die stad ek uit, as jy nou gaan, kan jy hulle nog vang. En sy, ek dink as ek sy was, sy gevoel het, want toe gaan haar polisie manne, hulle het net daar achter die spioene probeer aangaan, in die berge in, en ek dink nie sy kon glo hoe maklik dit was nie. Kort al lank is sy op ten die dak by die spioene en sy gaan vertel vir hulle story. Hoor net hoe mooi is hierdie in 2 Josua. So vers 8, Josua 2 vers 8. Voor die mans gaan slaap het die vrou na hulle toe opgeklim by die dak. Sy het vir hulle gesê, ek weet dat die Here vir julle die land gaan gee. Ons land is verskrik, almal wat in ons land woon is bang vir julle. Ons het gehoor hoe julle Here die water van die Rietsee voor julle laat wegdroog het, toe julle uit Egipte uitgetrek het. So, sy het vir hulle gaan sê, sy weet, hulle God is die God, die lewende God, en daai besluit wat sy daar gemaak het, het haar lewe verander. Net daar het sy aanvaarding gekry by die Here. Sy het aanvaarding nêrens anders gekry nie, nie by eie mense nie, nie in haar eie sosiale omgewing of kring het sy die aanvaarding gekry nie, en een besluit wat sy maak, kry sy aanvaarding by die Here. En dit het 'n ripple effect gehad. Sy het toe met hierdie spioene ooreenkoms aangaan, sy het vir hulle gesê, ek was goedgesind teenoor julle, kan julle asseblief goedgesind teenoor ons wees, en wanneer julle hierdie land intree, my lewe spaar, en almal in my huis.
En hierdie spioene sê toe vir haar, al wat ons van jou dan in verheiling wil hê, is moenie hieroor gaan praat nie, moet vir niemand vertel nie. En die dag wat ons hierdie land aanval, hierdie stad aanval, moet jy 'n rooi tou uithang uit jou venster uit waarby jy ons nou laat afsak om weg te kom. En sy het dit gedoen. Sy het haar pa en haar ma en haar familie baie in die huis gekry om seker te maak hulle is veilig. En God het sy belofte gehou aan haar. Die hele dorp het in sak en as geval toe die Israeliete intree en haar dorp het, of haar huis, in die muur het bly staan. So het haar besluit wat sy gemaak het om die Here te kies, haar gesin ook beskerm. Maar wat vir my interessant is, hierdie story laat my dink aan 'n verhaal van 'n mossie wat in Matteus 10 opgeskryf is. En dis interessant, ek wil dit net vir julle lees. In Matteus 10 vers 29, julle weet dat twee mossies vir skamele sent verkoop word, toch beland nie een van hulle hulpeloos op die grond, sonder dat julle by die vader betrokke is nie. Wat julle betref is elke haar op julle kop getel. Wees daarom nie bang nie. Julle is nie vir hom meer werd as hy julle swere mossies nie. So, sy het geweet, haar waarde word nie deur mens bepaal nie. Toe sy hierdie besluit gemaak het, sy geweet haar waarde word deur God bepaal. Sy kan nuwe waarde gevind het by God, wat sy nie by haar mense kon gevind het nie. En dit het haar lewe verander. Waar vind jy jou waarde? Gaan jy ook tyd met Here spandeer en jou waarde by hom vind? Wie sê God is jy? Kom ons sluit af. Dankie Here dat U so goed vir ons is. Liewer dat ons weet ons kan ons waarde by U kom vind, liewer of ons geboelie word. En of ons dalk verkeerde dinge gedoen het of dalk mense boelie en besef, ja, ons kan nie vergewe word vir wat ons doen nie. Dat ons dan jy sal besef, U het genade vir ons. As ons voor U bely, soos wat Ragab geweet het, U is in beheer en U is die regte God. As ons dit kan bely en kan weet ons, U kan ons skoon was, U kan ons sondes vergewe. Here, asseblief, gaan saam met elke kind wat hierdie luister, of elke persoon wat hierdie luister, Here, asseblief, help dat hulle harte sal getuig van U liefde en van U goedheid, liewer, dat hulle U sal ervaar op 'n nuwe vlak, dat hulle 'n nuwe ontmoeting met U sal ontwikkel en ontdek, liewer. Liewer, asseblief, help dat hulle vandag 'n besluit maak om U te kies met alles in hulle wat Ragab het. Een klein besluit wat 'n groot verskil maak. Liewer, dankie dat ons elkeen hierdie geleentheid het. Dankie dat ons U kan lief hê. Asseblief kom raak ons harte en kom maak 'n verskil in ons lewens. Ek bid dit in U naam alleen. Amen. So die laaste ding oor Ragab wat baie cool was, is hierdie besluit het sy gemaak en sy was nie saam met almal verslaan nie. Sy en haar gesin het bly lewe. Weet julle, sy het van daar af gegaan en met 'n Israeliet 'n kind gehad. Sy is opgeskryf in die slagregister van Jesus. Hoe cool moet dit nie wees nie? Een besluit wat sy gemaak het, het haar in die fame, Hall of Fame gesit, as ek het so kan sê. Maak vandag 'n besluit wat jou lewe kan verander. Dankie julle, sien julle volgende week.